Welkom op hierdie Vrydag. Ons is nog steeds besig om te kyk na vrouens in Jesus se lewe en vandag 'n kontroversiële een of wat algemeen as kontroversieel beskryf word, Maria Magdalena, Jesus se kontroversiële volgeling. Nou, sy word dikwels getrakteer as 'n prostituut, as 'n vrou wat op die strate was en dat Jesus haar tot bekering en haar gesalf het, of dat sy Jesus se voete gesalf het later met olie, en daar's 'n klomp beskrywings oor haar. Goed, maar ons lees die eerste keer van haar in Lukas 8 vers 1 tot 3. En daarna het hy die een stad en dorp na die ander deurgereis en gepreek in die evangelie van die koninkryk van God verkondig, en die 12 was saam met hom. Ook sekere vroue wat genees was van bose geeste en siektes, Maria wat Magdalena genoem word, uit wie 7 duiwels gegaan het, en Johanna die vrou van Gusa, 'n bestuurder van Herodes, en Susanna en baie ander wat hom almal met hulle besittings gedien het. Maria Magdalena het Jesus finansieel ondersteun. Wow. So vir so lank word daar gesê oor sy is hierdie prostituut en sy doen al hierdie goed, maar daar word ook bewys dat hy nie noodwendig dieselfde vrou was nie, maar dat daar wel een was wat genees was van 'n klomp bose geeste, nie te min. Ons lees hier van haar raak en ons vind haar ook later waar sy deel is van 'n klein groepie mense, vrouens, wat nog by Jesus is by die kruisiging. En dan ook later is sy deel van die vrouens wat gaan om sy liggaam te versorg vir die graf. Hierdie vrou is oral, en dan in Johannes 20, so wonderlik wanneer Jesus homself aan haar bewys, wanneer hy weer na die opstanding aan haar verskyn en haar as die eerste getuienis van sy opstanding kies. Haar legacy word geglo het selfs so wyd as Frankryk gegaan, waar sy daar baie invloedryke mense gelei het tot bekering. Nou as Maria Magdalena vandag hier was, wat sou sy miskien vir jou gesê het? En ek dink een van haar goed sou wees is, miskien is jou lewe ook iemand wat baie misverstaan word of baie met kontroversie omring word. En sy sê miskien vandag vir jou sê, weet jy wat, leef jou lewe vir dit wat jy glo. Sy het geglo in Jesus en al word jy misverstaan. Al is jy nie populair nie, al is jy nie die een wat almal het 'n story, maar jy weet, ek volg Jesus met alles. Sy het selfs met haar besittings omgevolg. En miskien is dit die ander ding wat sy vandag vir jou wil sê, is hoorie, help met jou besittings om goeie nuus te laat versprei. Dit wat jy werklik glo, gebruik wat jy het en sê, Here, ek wend hierdie aan tot u beskikking en mag u goeie nuus versprei tot aan die uithoeke van die wêreld. Dan in Johannes 20 lees ons sy noem hom Rabboni. En dit beteken leermeester. En miskien is dit 'n uitnodiging vandag vir my en jou en sê, wat leer jy tans by Jesus? Wanneer jy jou Bybel lees, wat leer jy? Wanneer jy bid, wat leer jy van hom? Karaktereienskappe, wat sien jy van hom raak in ander mense? Wat leer ek en jy tans by hom? Sy het hom leermeester genoem en wat 'n wonderlike plek is dit nie vir my en jou om ook te sê. Ons kroon nie en ons erken. Hy is ons leermeester en ons is die disippels, die volgeling en ons leer graag by hy. Kom ons bid saam. Here, dankie vir Maria Magdalena se lewe. Dankie dat sy haar story, die story van restaurasie was. As het was die prostituut en die 7 demone en al die goed, maar dan kom jy en jy sê, maar jy is deel van my groep. Ek het jou vrygemaak, jy is skoon, jy is daar toe ook gekruisig, jy is daar toe ook opgestaan is. Jy is deel van my story. So doen jy het ook met elkeen van ons se lewe, waar ons miskien verkeerde keuses gemaak het, verkeerde dinge mee besig was, maar wanneer jy ons skoon was, met jy bloed, dan bly ons deel van jy story. En dan kan ons uitgaan en ander mense die goeie nuus gaan vertel. Mag ons ook met ons besittings jy ondersteun, jy volg. Met ons besittings dit tot beskikking stel tot ander, dat hulle die goeie nuus kan kry. Dankie vir die liefde en dankie dat ons uit Maria Magdalena se lewe kan leer. Ek dankie in Jesus se naam. Amen. Lekker Vrydag vir jou en mag hierdie story vir jou wat altyd kontroversieel in die Bybel is vir nuwe lewe beteken en besef. Maak nie saak wat ons story was, hoe mense ons sien, hoe Jesus ons sien, is die belangrikste. Tot môre, tot ziens.